Hierdie boodskap na u toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Jakobus 2 verse 21 tot 23. Ons voorvader Abraham het sy seun Isak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê Abraham het in God geglo en daarom het God hom vrygespreek. En hy is 'n vriend van God genoem. Vandag se boodskap is getiteld Abraham, vriend van God. Ons lees 3 keer in die Bybel dat Abraham God se vriend was. Wat 'n merkwaardige stelling. En dit is nie hoe Abraham hulle verhouding beoordeel het nie, maar God self. In ons teks vandag haal Jakobus aan uit Jesaja 41 vers 8. Maar jy, my dienaar Israel, Jakob vir wie ek uitverkies het, afstammeling van Abraham vir wie ek liefhet. Dink vir 'n oomblik daaroor na. Stel jou voor, die almagtige, ewige, alwetende God verwys na 'n onvolmaakte, sterflike mens as sy geliefde vriend. Hulle verhouding was op respek en gehoorsaamheid gebaseer. Abraham het God vertrou om hom te lei waar hy ook al moes gaan. Abraham was 'n gehoorsame man. Wanneer God gepraat het, het Abraham hom gehoorsaam. Abraham het God onmiddellik gehoorsaam en sy land en sy mense verlaat. Abraham het sy geloof in God geplaas toe hy Isak moes gaan offer. En Abraham het nooit probeer om God se bevele te bevraagteken nie. Selfs al was hy gehoorsaam aan God, maak Romeine 4 dit baie duidelik dat hy nie vrygespreek is omdat hy dit deur sy werke verdien het nie, maar omdat hy in God geglo het en omdat hy geglo het dat God sal doen wat hy beloof het. Vriendskap met God is iets om na te streef, iets wat ons almal kan bereik. Abraham is miskien een van die groot manne in die Bybel, maar hy was nie sonder sonde nie. Jesus sê, julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Is jy 'n vriend van God? Of anders gestel, as Jesus vir jou 'n bevel gee, is jy gehoorsaam? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie dat dit selfs vir ons moontlik is om u vriend te wees. Help ons om 'n gelowige Christen in woord en daad te wees en om u gehoorsaam te wees ten alle tye. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.